Goeiemôre. Het jy al gedink wat is jou groter doel hier op aarde? Hoekom is jy hier? Ja, jy is hier om 'n goeie man te wees in jou beroep of 'n goeie vrou vir jou man of 'n goeie onderwyser of geneesheer of entrepreneur of verteenwoordiger. Maar jy is ook hier vir 'n groter doel en in Genesis lees ons hoe God skep. En in die Hebreëus word die woordjie bara gebruik en bara beteken God se aktiwiteit om te skep sonder dat daar materiaal is. Dis absoluut fascinerend om te dink God skep, hy bara sonder dat daar materiaal is. Op 'n skouspelagtige wyse skep hy die hemel en die aarde, die son, die maan, die sterre, die see, die visse, die voëls, die plante, die diere en elke keer sê hy dit is mooi, dit is mooi. En dan die kroon van die skepping in Genesis 1 vers 26. Kom ons maak die mens na ons gelykenis, na ons beeld. En van alles wat God skape, is net die mens na God se beeld, na God se gelykenis geskape. Ek en jy het iets van God se karakter, iets van God in ons. Ons is sy verteenwoordigers hier op aarde. Ons is gemaak om met hom in verhouding te staan, met hom te praat, na hom te luister en dan te heers oor alles wat hy skouspelagtig, wonderlik gemaak het. En daarom, kom ons kyk mooi na mekaar. Dis ons groter doel, om mooi te kyk na mekaar, mooi te kyk na alles wat God geskaap het. Dit is goed, dit is goed, dit is goed, dit is goed, sê hy elke dag na sy skepingswerk. En wanneer hy die mens maak, dan sê hy, jy is baie goed. Uit niks het ek jou geskep. Jy het iets van my karakter weerspieël in hierdie wêreld. My karakter. Geniet die natuur, bewonder die natuur, bewaar die natuur. Kyk mooi na mekaar. Dit is jou en my doel. Ons is God se verteenwoordigers. Mag jy 'n mooi dag hê.